dit is die hartse realiteit van die lewe, is mense stel ons te leer. Iewers langs die pad tree mense op 'n manier op wat in stryd is met alles wat ek en jy glo, waarvoor ons staan, en dan gaan 'n ou deur daai pyn, en wat ons gewoonlik doen is, ons stoot mense weg. En is baie moeilik, en jy kan nou verstaan ook, om ek sê, hierdie is seker vir my die moeilikste onderwerp om oor te praat. Want wat gewoonlik gebeur is, as iemand ons teleerstel, ondergaan jy 'n transformasie. Ne? Manne, stel jou vrou teleer, dan sal jy nou verstaan waarvan ek praat. Hulle ondergaan 'n transformasie, ne? Hulle verander in iets heeltemal anders as wat jy verwag. Nee, op ernstiger noot, ek hoef gelukkig nie saam my vrou huis toe te ry nie, maar ons moet na dieselfde huis toe gaan. Ons verander in iets. Jy verander in 'n prediker of 'n pastoor, ne? Jy kry my werk of jy begeer my werk, ne? Jy verander in 'n wêreldklas prediker en jy begin te preek oor die, maar ek het jou nie so groot gemaak nie, ek het jou nie so geleer nie, het ons nie A, B, C, D ooreengekom nie, dis een van die goed wat gebeur. En in 'n ideale wêreld, bars die party uit in trane, sê ek is verskriklik jammer, val neer, dit sal nooit weer gebeur nie. As het werk, bel my, laat weet my, dit is gewoonlik nie baie suksesvol nie. Die, ek wil amper sê, dis aan die positiewe kant. Aan die ander kant verander ek en jy partykeer, en ek wil sê, of jy word 'n God, nou, asseblief, dis in klein lettertjies en in aanhalingstekens. Want ons begin mense dan op 'n ander manier hanteer. Jy begin om te doen wat in Jakobus 4:11 staan. Hy sê, broeders, moenie van mekaar kwaad spreek nie, want die wat kwaad spreek van sy broeder en sy broeder oordeel, spreek kwaad van die wet en oordeel die wet. En as jy die wet oordeel, is jy nie 'n dader van die wet nie, maar 'n regter. Jy begin om mense se motiewe te beoordeel. Ons begin besluit wat gaan in ander mense se harte aan, want hulle tree nie op soos wat ons dink 'n mens behoort op te tree nie. Hulle doen nie wat ons sê nie, en ek weet nie of jy dit weet nie, maar jy al agtergekom dat mense het 'n eie wil. Jy het 'n eie wil. Jy al agtergekom, God respekteer dit. Dit is 'n vreeslike ding. Die Here boelie jou nie in om te maak soos hy sê. As hulle klein is, is dit nog moontlik, en ons moet verseker die boompie buig. Maar daar kom 'n punt wat die mense om ons hulle eie besluite neem en ook verantwoordelik is vir hulle eie besluite. So dis die ander transformasie wat hy ondergaan. Ek dink 'n derde een is jy verander in die duiwel. En nee, asseblief, moenie dink aan jou skoonma of iets nie, dis glad nie waarvan ek praat nie. Maar nou, Openbaring 20 gee vir ons so 'n prentjie van wie die duiwel is in die werk wat hy doen. Hy kla aan. Hy praat vanuit hom neergewerp, die aanklaer van die broeders. En hier begin ons 'n paar dinge doen. Ons begin manipuleer, domineer, intimideer, enigiets doen om mense se gedrag te verander. Ons kom nie altyd by die hart uit van wat agter dit aangaan nie. En dit is nie altyd so maklik nie. So, wat is die transformasie wat die Here wil hê? Ons moet in sekere omstandighede ondergaan. Ek dink
As jy nou dink aan die vroukie wat hulle in oorspel betrap, hulle sleep haar na die Here toe. Werp aan sy voete neer. Here, die wet sê sy moet gestenig word. Wat moet ons doen? Wat moet gebeur? En hier sien 'n ou die Here Jesus Christus optree heeltemal op 'n ander manier en uit 'n ander hoek uit en ek dink as daar 'n transformasie is wat die Here in my en in jou wil werk, dan is dit hierdie ene. Dat ons sal word, want dis wat ons geroep is, dat ons soos Jesus sal word in die omstandighede en die hart en die karakter van die Here Jesus Christus sal reflekteer. Mense verskil van ons. En ek praat nou nie net in 'n familie nie, en ek dink hierdie voorbeeld is ekstreem en dit is ongelukkig, dink ek, in die wêreld waarin ons lewe die werklikheid. En luister, saam bly, al die jong mense wat hier is, kan maar dit hoor. Kom nie van die Here af nie. Is die God se wil nie, nie vir jou nie, nie vir jou maat nie, vir niemand nie. Al wat daar uit gebore word, is ongeregtigheid. As jy gelukkig is. So, moet asseblief vir geen oomblik dink, dat is reg nie. Maar ek het al ontdek, in sekere omstandighede, kan ek die argument wen, maar nie noodwendig die hart nie. Die Here Jesus Christus, as ons aan hom dink, nooi my en jou in 'n ander wêreld. Hy nooi my en jou in die eerste plek, in 'n wêreld van vergifnis. Hy nooi my en jou in sy familie in. As ek gekyk het na die pa se reaksie, hy verwerp eintlik en hy stoot eintlik sy dogter weg. Het dit gehelp? Want hy seer. Hy's geskok. Ek dink die Here wil my en jou help om 'n ander lens te kry. Om op 'n ander lens na die mense om ons te kyk. Die mense in ons kring. Mense wat partykeer van ons verskil. Mense wat anders dink, anders optree, anders doen as ek en jy. 'N Ander manier van optree. Ek jou sê, as jy die evangelies lees en ontdek jy, Jesus het baie snaakse wense getrek. Is een van die verwyte. Gesê hy hou hom op met wynsuipers, tollenaars, sondaars. Op 'n stadium toe 'n vroutjie sy voete salf en met olie en was met haar trane en salf, dan sien jy Here Jesus Christus wat hier sit 'n fariseer en hy sê as hy 'n man van God was, het hy geweet wie is hierdie vrou. Ek beloof jou die Here Jesus het geweet wie sy is. Hy het 'n ander manier gehad met mense. As hy een ou was, wat kon sê, maar jy is verkeerd, was dit hy. As hy een was, wat vir haar kon preek, was dit hy. En toch aanvaar hy die vroukie, toch trek hy haar nader. En as hy kyk na hoe die Here my en jou roep, dan roep hy ons tot 'n hoër vlak. Hy aanvaar in die eerste plek mense wat baie keer vir ons onaanvaarbaar is. Mense wat onaanvaarbaar was vir die samelewing. En hier in Matteus 5 vers 43 kom hy en hy sê, julle sê, jy moet jou naaste lief hê, jou vyande moet jy haat. Maar sê, maar ek sê vir julle. Is daar iemand wat 'n ou meer wil wegstoot as jou vyand? Hy sê, ek sê vir julle, met jou vyande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat. Bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Dis 'n mond vol. Dis 'n mond vol. As dit waar is van ons vyande, hoeveel te meer is dit waar in hierdie kring waar ons vandag sit? Jy weet, die ou dink as jy in 'n kerk aansluit, of 'n pastoor word, jy weet, dis 'n plek waar staan, almal begeer my werk. Staan, hierdie is 'n plek waar almal sit in die, by die werk, ons sit in die week en sing hallelujahs, en het gaan altyd goed, en daar is geen probleme nie, en mense kom goed oor die weg, altyd, hulle stem altyd saam in die kerk. Is iemand wat so dink?
Ja, daar's 'n ons verskil soms. Ek dink ons moet soms verskil. So, die Here Jesus roep my en dan sê hy sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is. Hy laat sy son opgaan, kom oor slegtes en goeies, hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Ander woorde, die Here bewys goedheid aan mense wat het nie verdien nie. Kan ek vra, toe die Here jou ontvang en aangeneem het as sy kind, was jy aanneembaar? Toe hy jou aanvaar het, was jy aanvaarbaar? Nou ek wil net sommer net hier baie duidelik sê, God aanvaar nie sonde nie. Glad nie. Maar ek dank die Here, hy aanvaar sondaars. En uit dit uit, het my lewe getransformeer en verander. Maar het was meer iemand wat my hart geraak het, as my verstand. Die ding van die 10 gebooie, het jy geweet, jy kan enige plek in die wêreld iemand vra het jy al alleen vertel, en allemaal weet, dis waar. En allemaal weet, dis verkeerd. Het praat nie met hulle verstand nie, het praat met hulle hart. Skielik besef ek, ek het iemand nodig. So ek wil graag vir ons een gedeelte lees in Romeine 15 vers 5 tot 7. En van hierdie gedeelte wil ek graag een paar dinge sê rondom hierdie onderwerp om te aanvaar, om mense te aanvaar. So kom ons lees het saam. Hy sê, en mag die God van leidsaamheid en bemoediging aan julle gee om eensgesind onder mekaar te wees, ooreenkomstig die wil van Christus Jesus. En hoor nou, met ander woorde, Paulus het 'n begeerte, hy sê, ons moet eensgesind wees. Hoor nou wat sê hy, sodat julle die God en Vader van ons Here Jesus Christus eendragtiglik uit een mond kan verheerlik. En dan sê hy, neem daarom mekaar aan. Nou daai daarom wat jy daar lees, hy sê, ons moet eensgesind wees, en dan sê hy, dan kom hy eintlik by daai woord, in die Grieks staan daai woordjie eerste, daarom, as jy eensgesind wil wees, neem mekaar aan, ontvang mekaar, aanvaar mekaar. Nou, Paulus skryf aan Romeine, die was 'n plek, die stad Rome, dit was 'n kulturele mengelmoes van mense. Het jy al ooit die spreekwoord gehoor van all roads lead to Rome? So daar was baie uiteenlopende mense wat in Rome gebly het. Dis amper asof uit daardie hoek Paulus met hulle praat en sê, luister, die Here wil hê julle moet eendragtig wees, maar julle gaan moet ruimte maak vir mekaar. Julle gaan dalk mense moet aanvaar wat bietjie anders lyk en anders dink as wat jy is. Die woordkie neem mekaar aan, is die woordkie proslambano, to accept, to be accepted, to be received, teken along, toek. Het beteken om te ontvang, het beteken om iemand nader te trek, het beteken om iemand te aanvaar. Misschien is die Engelse woord een beter woord, to accept people. En julle gaan my saamstem, dit is partykeer baie, baie moeilik. Dit is partykeer moeilik in ons families. Dit is dalk moeilik vir jou om al die mense om jou te aanvaar. Vir wie hulle is. Ek sê baie keer, doen die werk van die Here, maar moet nie die Here se werk doen nie. Die werk van die Here sê, kom ons wees lief vir mense, maar partykeer wil ons mense verander. Ons wil hulle reg maak. Die wat stikkend is, ons gaan hulle reg kry. Wie, ek kan niks vir jou doen nie. Maar kan jou lief hê? En ek dink dis wat die Here wil hê, ons moet sy karakter en sy hart aan mense toe reflekteer. En ek dink as ons hierdie ding ter harte wil neem, moet ons die volgende paar goed besef. In die eerste plek, ek dink as ons vandagse les ter harte wil neem, moet besef
die impak van aanvaarding en verwerping. Ek wonder as ek vandag moet vra, wie weet of het al verwerping beleef, wat mense jou wegstoot. Mense het al beleef as kinders van die Here, ne? As kinders. Ek ken mense wat hulle ouers het hulle verwerp. En die seer wat dit bring, of 'n pa wat jou nie aanvaar nie. Ek staan nou die dag langs 'n rugbyveld en ek luister hoe daai een ou vloek en skel en skree op sy seun, die dog, ek kies man, kies ten minste jou eie seun. Kies hom ten minste. Waarmee is jy besig? Weggestoot. Het jy al agtergekom? Jy kies eintlik nie jou vriende nie. Jy voel aangetrokke tot die mense wat jou aanvaar. Is dit nie waar nie? Daar's mense wat jou aanvaar. Daar's mense wat jou liefhet. Het jy agtergekom mense hou gewoonlik van hulle? Ek wonder hoeveel van ons se begrip van God is gevorm deur aanvaarding of deur verwerping. Ek begin dink, maar weet jy die Here het net 'n klomp reëls, as ek nie binne dit uitkom, die stoot in my weg. En moenie 'n fout maak nie, sonder die Here Jesus Christus is ek en jy geskei van die Here. Hy het die skeidsmuur kom afbreek, ons kon nie in God se teenwoordigheid kom nie, want hy is regverdig. Maar Jesus Christus kom en hy maak my aanvaarbaar. Hy betaal die prys, ek kan vandag in die Here se teenwoordigheid kom. Is ek aanvaarbaar? Nee, ek is aanvaarbaar gemaak, nie deur wat ek gedoen het nie, maar deur iets wat iemand anders gedoen het. Besef ons die impak daarvan. Het jy al agtergekom, tieners luister makliker na hulle maats as na jou? My vrou skud haar kop. Het jy het nog nie agtergekom? Nee, tieners luister makliker na hulle maats, nie hulle ma nie. Ja, nee. Daar het julle dit. Hoorie, so ek hoop is op kamera, ons het 'n belydenis. Dis die eerste stap tot genesing. Hulle luister makliker na hulle maats, want dis makliker om na iemand te luister wat jou aanvaar, as na iemand wat vir jou preek. Is dit nie waar nie? Ek meen, ek's 'n pastoor, jy kan my niks vertel nie. Is baie makliker. Kom ek vat jou net na 'n paar voorbeelde in die Bybel. Saggeus. Hy was 'n klein man, 'n tollenaar. Net vir die konteks, 'n uitvaagsel. Die Jode het hom gehaat. Ek weet nie wie van julle hou van die belastinggade nie. Nee, hierdie ouens was nog erger as die belastinggade, verstaan? Niemand hou van hulle nie. Ek ook nie. Gelukkig is dit 'n organisasie, dis nie iemand nie. So ek hoop nie is iemand wat vir hulle werk nie. Ons is baie lief vir julle, ons praat oor aanvaarding, vir oefening, kan jy net asseblief vir ons agterwag en almal by jou verbystap. Nee, so Saggeus moet in 'n boom klim, 'n wêreldberoemde prediker kom daar verby. En wat my altyd aangryp van die storie is, Jesus stop onder die boom. En hy kyk hier op en hy sê, meneer, jy in die boom nie. Hy noem hom op sy naam. Mag die Here my met daai gawe seën. Hy ken hom. Ek dink hierdie ou het uitgeklim, ek dink hy het die boom uitgeval. Hierdie ou ken my naam. Die Here steek hier 'n preek af. Want as jy luister op sy reaksie, het hy maar meer getol as wat hy moet en hy het gehealing gedoen. Hy het gesteel. Hy het mense verneek. Die Here het nie vir hom dit gesê nie. Hy sê vir hom, klim af. Ek moet vandag by jou tuis gaan. Ek en jy het nodig om saam koffie te drink. Dit is partykeer die beste plek om het te begin as jy met iemand verskil.
is om dood eenvoudig net saam koffie te drink en te luister. Die hele wêreld stoot hierdie ou weg. Jesus neem hom aan. Jesus aanvaar hom. Sê maar, ek wil by jou bly. Jesus het nie aanvaar waarmee hy besig was nie. Moet asseblief nie daai fout maak nie. Maar Jesus het die mens aanvaar. Een van die aangrypende verhale in die Bybel is die Samaritaanse vrou. Gaan lees dit gerus vanmiddag in Johannes 4. Jy gaan amper trane in jou oë kry. Die Samaritane is deur die Jode verwerp. Uitvaagsels. Sy kom op die hitte van die dag, want nie net is sy deur die Jode verwerp nie, maar haar eie mense is sy te sleg voor. Hulle hou ook nie van haar. So sy kom op die hitte van die dag, dis nie wanneer mens water skep nie, sodat niemand daar is nie, en sy alleen is, hier sit die Here Jesus, gee vir my water. Nou wonder sy, wat gaan met die ou aan? Jy is 'n Jood, hoe praat jy met my? Ek is 'n vrou, 'n Samaritaanse vrou. Jesus sê vir haar, as jy geweet het wie met jou praat, as jy my gevra het, sy vir jou water gegee het. En hy begin met haar 'n gesprek. Julle dan die gemeenskap met ons nie, hoe is jy dan nou, hoe is dit moontlik? En die Here raak haar hart. Toe sy sê, gee my die water, toe sê hy, gaan roep jou man. Toe sê sy, ek het nie 'n man nie. Sy het reg geantwoord. Jy het 5 mans gehad. Die een wat jy nou het, is ook jou man nie. Kan jy dink hoeveel verwerping het hierdie vrou beleef in haar lewe? Kan jy dink hoe's haar lewe gevorm deur mense wat haar weggestoot het? En hier's iemand wat haar aanvaar. Nie wat sy gedoen het nie. Maar hy trek haar nader en hy nooi haar in haar kring. Hoor hier, so sy die hele dorp gaan haal. Sy word die eerste evangelis. Sy snap dit. Weet jy wat het haar verander? Weet jy wat het haar aangegryp? Nie 'n goeie preek nie. Iemand wat haar aanvaar. Het die Here haar aanvaar en haar gelos soos sy is? Nee. Verstaan ek en jy die omvang en die erns van om mense partykeer lief te hê, te aanvaar en geduldig met hulle te wees. Hulle te ontvang, aan te neem. Almal van ons soek maar 'n bietjie liefde. Amen. Nee, kan doen daarmee. Ek dink die tweede ding wat ons baie keer in die kerk mis is, nie alle waarheid is op dieselfde vlak nie. Ek het mense al sien beklei oor goed wat regtig irrelevant is. En hier is 'n aanhaling, en dit is Augustinus het dit gesê, en hy het dit, dis donkie jare terug, het hy die volgende gesê, in the essentials, unity. In the non-essentials, liberty. And in all things, charity. En in die Bybel sien jy dit, Paulus is 'n mooi voorbeeld daarvan. In Galasiërs 1 vers 9 sê, as iemand kom met 'n ander evangelie, laat hom 'n vervloeking wees. Jong, kyk, Paulus het die doekies omgedraai. Maar dan op 'n ander plek praat hy met, in 1 Korinte 11 oor die dra van 'n hoed. Dames, eintlik 'n hoofbedekking, was nie 'n hoed nie, dit was 'n sluier gewees. Kyk, nou gaan lees dit. Hy is vir 15 verse besig en hy is ernstig. Kyk, hy sê, hy stop net voor die Here sê jy moet hoe dra. En dan sê hy in vers 16, maar ons het nie die gewoonte om hier oor te strei nie, waar dan gaan hy aan. Met ander woorde, jy sien dat hy het ruimte. Daai waarheid is nie die waarheid nie. Dis nie die hart van die evangelie nie. En baie keer wil ons opinies die heilige waarheid maak. Nee. Maar dis wat ek glo. En daarom moet alle mense dit so sien. En, want baie keer sê die Here vir my goed, nee. Maar hy het dit nie vir jou gesê nie. Maar dan wil ek dit wat die Here vir my sê, evangelie. Maak dan op 'n ander plek. Dan kom Paulus en dan sê hy, in all things charity, hy sê, weet jy, as ek deur vleis te eet, my broer sal laat struikel, sal ek nooit vleis eet nie.
Jy sien 'n hart van iemand wat ruimte het vir ander mense en sê, maar ek gaan ander mense in gedagte hou. Ek gaan my broer wat swak is, gaan ek ook aanvaar. Ek gaan hom ook probeer help. Ek wil nie ander mense laat struikel nie. Nie alle waarheid is op dieselfde vlak nie. Partykeer kan ons as gelowiges verskil. En doen dit asseblief met grasie. Ek dink die laaste ding wat ek wil sê, nie meer wil ek eintlik, ek wil nie afsluit nie, is my laaste punt. Jy gaan moet kies, gaan jy argumente wen, of gaan jy harte wen. Dis die keuse. Die Here Jesus Christus het gekom om te soek en te red wat verlore is. Hy het nie gekom om te argumenteer en vir mense te preek nie. Hy het, maar hy het baie meer gedoen as net dit. Ek en jy word geroep tot iets hoër. Nou ek besef, kyk as ek die pa was in daai situasie, sou ons definitief, sou ek en my dogter baie lank, baie hard, baie aanhoudend oor 'n klomp goed gepraat het. Né? En ek sou 10 teen 1 baie prekerig oorgekom het. Ek besef dit. Maar partykeer voel 'n ouma, "Jesus, ek moet die argument wen en ek moet die hart wen." In die Val driehoek was daar 'n oom gewees. Nou net om so 'n bietjie konteks te gee. Sy seun se naam was Loftus. Né? Hy was 'n bloubil. OK, niks fout met bloubille nie. Nie almal is so ernstig oor dit nie. Sy huis was blou geverf. As die bloubille speel, het die bloubil vlag gewapper by sy huis teen die ligdraad. Hy het gestem vir die AWB. Hy is dalk nie een van die meer vryer denkers wat ek in my lewe ontmoet het nie. Reg of verkeerd, irrelevant. Maar sy dogter, om een of ander rede is het gewoonlik, ek weet nie of die Here hulle iets probeer leer of wat nie, maar sy dogter knoop 'n verhouding aan met 'n anderskleurige. En dis nou gewoonlik waar as sy prediking nie werk nie, dan moet ek die preek werk doen. Verstaan? En het was 'n kleerling jong man wat die Here regtig gedien het. En ek het met haar baie mooi gepraat, maar weet jy, op die einde van die dag, want jy kan nou dink, toe hulle nou die familie saam begin kuier, daai was vir daai oom net buite sy verwysingsraamwerk en sy buite klomp goed. En ek moes op 'n stadium mooi met hom praat, toe sê ek, oom, jy kan die argument wen, maar jy gaan wraggies beter moet doen as dit. Jy gaan ook haar hart moet wen. En ek dink, dis baie keer vir ons moeilik, want sy het 'n keuse gemaak. En sy is op daai stadium al 25. Dis 'n volwasse vrou. Hy kan nie besluit vir haar nie. Dis ek, want jy kan nou so te kere gaan, en haar nooit weer sien nie. Of jy kan 'n besluit neem. En dis nog, ek wil amper sê, iets wat jou kop kan omkry, maar as 'n ouer vir my sê, maar my vrou is in 'n, of my dogter of my seun is in 'n selfde geslagverhouding, daai is vir ouers, wie dan sit hulle daar en huil? Wat moet ek doen? Mag ek nog met hulle praat? Mag ek hulle in my huis toelaat? Maar moet jou nie simpel hou nie, jy moet hulle lief hê. Jy moet hulle aanvaar, jy moet nie hulle, dit wat hulle mee besig is aanvaar nie. Maar jy moet hulle lief hê. Want ek jou nou al sê, iewers langs die pad gaan hulle jou nodig hê. So hierdie is 'n verskriklike moeilike reël. Want dit kan 'n ou se hart regtig in 'n duisend stukkies breek. Dit kan jou met 'n klomp vrae los, maar hoe reageer ek? Ek oortuig ek is reg. Jy is reg, maar jy word geroep om meer te doen as reg te wees. Ek en jy word geroep tot 'n ander standaard, om 'n hart te wen. En dis baie keer, ek dink, 'n baie groot uitdaging
As jy na die Here se bediening kyk, het hy nie mure gebou nie, maar bru. Dis wat hy met daai Samaritaanse vroutjie gebou het. Die hele samelewing, sy het om haarself 'n klomp mure gebou. Jesus kom by haar en hy bou 'n brug. So, jy sien hom, hy eet saam met mense. Hy eet saam met sondaars. Het hy sonde aanvaar? Nee. Maar hy het mense omgegee vir mense. Hy het hulle in sy spasie ingenooi. Hy het hulle daar aanvaar. Ander het gesê, maar Jesus, hulle is uitvaagsels. Weet jy, hy het stilgestaan by mense wat melaats was. Hulle, die Bybel het, daai tyd het hulle geglo, daai ou het een of ander sonde gepleeg, hy moet afgesond, ons mag nie met hulle meng nie, mag nie met hulle, die Here het aan hulle geraak. Hy het hulle genees. Die Here Jesus Christus. So baie keer moet 'n ou, jy voel jy, Jesus, ek moet die hart wen, maar ek moet ook die argument wen. Anders is hierdie persoon op 'n verskriklike vernietigende pad. Maar miskien moet ek en jy fokus om 'n brug te bou en nie 'n punt te maak nie. Né? Daar's 'n verskil. Om mense te aanvaar en nie te oortuig nie. Om harte te wen en nie argumente nie. Want jy kan die argument wen en op die einde van die dag die punt mis. Ek wil ten slotte vra, aanvaar die Here Jesus sonde? Glad nie. Aanvaar die Here sondaars? Hy doen. Word ons gered omdat ons iets gedoen het of omdat ons aanvaarbaar genoeg geleef het? Nee. Uit genade word ons gered deur geloof. Ons sê, dis jy uit jouself, jy's 'n gawe van God. Sê nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. En miskien is dit die voorbeeld wat die Here vir my en vir jou wil sê. Dank die Here, die dag toe ek tot geloof kom, toe verander my lewe. Ek dank die Here, ek is nie wat wie ek is of was. Kan ek sien, is hier nog mense wat kan getuig? Weet jy, toe die Here my beet kry, het hy my verander. Wat het klomp gegaan? Ek is baie bekommerd, dis net 2 of 3 hande wat opgaan. Is daar nog wat kan getuig? Weet jy, die Here het my gered soos ek is, maar hy het my nie gelos soos ek is nie. Maar weet jy, voor die Here by my kop uitgekom het, het hy by my hart uitgekom. Die dag toe die Here my gered het, ek op 'n koppie gesit, ek het van wedergeboorte in die Bybel niks geweet. Van reg en verkeerd amper nog minder. Maar ek het geroep, as hy Here is, help my. En toe ontmoet hy met my. Nie daar. En mag ons op daai manier met mense ontmoet. Miskien is aanvaar nie die regte woord. Miskien is die woordjie aanneem 'n beter woord. Ek weet nie hoe jy daaroor dink nie, maar kom ons maak ruimte vir mense in ons harte. Dalk het jy vandag nodig, en hiermee sluit ek af, om ruimte te maak vir jou man of jou vrou. Vir 'n kind. Dalk het jy vervreemd geraak van iemand. 'N ouer. Dalk is daar 'n gebroke verhouding. En daarmee sê ek nie meer jouself blootstel dat iemand jou kan misbruik nie. Glad nie. Jy weet, die dag toe die Here my terugstuur na my stiefpa, het hy glad nie verander. Maar ek het verander. Hy het nog steeds nie verander nie. Hy byt my nog steeds as hy 'n kans het. Al verskil is nou, buite kom baie keer terug. Ons lag daaroor en ons gaan aan. Maar ek het hom aanvaar. Vir wie hy is. Ek gaan hom lief hê so. So gemaak, so gelaat staan. Wie weet, wat kan die Here in en deur hom doen? Die Here wou net my grense vergroot en ek dink die Here wil my en jou grense ook vandag 'n bietjie vergroot.